my maatjie. Ons mis jou vanaand. Ek mis jou verskriklik baie, veral vanaand. En ek dink almal wat hier sit vanaand gaan saam met my stem as ek sê daar's baie baie min mense wat nostalgie so kon vasvang soos Theuns Jordaan. Baie diep, fyn besnaard en 'n baie goeie vriend vir ons almal. En as jy sy musiek gehoor het, het jy hom geken. Want deur sy musiek het hy sy siel ontbloot. Theuns, my bos. Ek mis jou elke dag. En die verlange raak die beter. Mis jou hier op die verhoog. Jy was 'n goeie vriend vir my. In die musiekbedryf, maar ook buiten die musiekbedryf. Jy het 'n manier gehad, in Engels noem hulle dit 'n presence. As jy op 'n verhoog staan, kon ons jou voel, jy het 'n verhoog vol gestaan. En ons mis jou. Nou Theuns het al die jare vir ons gesing, en vir ons 'n skat is van tydlose musiek agtergelaat. Ek wil julle vandag vra, al 35,000 vir julle, staan op, hou julle selfoon liggies, haal al julle selfoon liggies vir my weer uit. Want Theuns is al gehoor. Ek wil jy wat hoor. Ek is hier lig. Ok. Dit is 'n lampal, joh. Theuns! Fire in my soul.